Goeiedag broer en sister en baie welkom by ons antwoorddenking vanavond. Ons Here dankbaar dat ons hier by mekaar kan wees. En ons kan nou verder gaan met ons fokus vanuit die boek Amos. Ons het nou dinsdag daarmee begin, ons het 'n bietjie kyk na die struktuur, na die agtergrond van die boek. Nou kan ons oorhoofs kyk na 'n paar belangrike temas wat ons in hierdie boek raak lees. En dit is ons gaan nou weer eens, soos wat ons altyd maak, net so 'n voelvlug vat oor die boek Amos en net kyk, wat is die breë gebeurtenisse wat in hierdie boek aan die gang is. Nou, as ons kyk na 'n belangrike tema of die belangrike temas in 'n spesifieke boek, dan is daar gewoonlik 'n skaniervers, 'n spesifieke vers wat nogals die beweging van die boek baie besonders vasvat. En ons lees dit ook dan in hoofstuk 4 vers 6 tot 12. Kom ons lees dan Amos 4 vers 6 tot 12 nou saam. Selfs toe ek julle met leë monde gelaat het in al julle stede, met broodgebrek in al julle woonplekke, het julle nie na my teruggekeer nie. Dit is die uitspraak van die Here. Selfs toe ek reën van julle weerhou het, reeds 3 maande voor die oestyd, en oor een dorp laat reën het en oor 'n ander dorp nie laat reën het nie, toe een stuk grond reën gekry het en 'n ander stuk grond waar ek laat reën het nie, verdroog het. Toe 2-3 dorpe na een dorp geslinger het om water te drink, maar hulle dorst nie kon les nie, het julle nie na my teruggekeer nie, is die uitspraak van die Here. Ek het julle met skroeisiekte en witroes getref. Baie van julle tuine en wingerde, julle vyebome en olyfbome, het die rispe skaal gevreet, maar julle het nie na my teruggekeer nie, is die uitspraak van die Here. Ek het pestsiekte onder julle losgelaat soos in Egipte. Ek het julle jong manne met die swaard omgebring, saam met julle buitgemaakte perde. Ek het die stank van julle leermag in julle neusgate laat opgaan, maar julle het nie na my teruggekeer nie, is die uitspraak van die Here. Ek het by julle verwoesting aangerig soos God se verwoesting van Sodom en Gomorra. Julle het geword soos 'n stuk hout wat uit vlamme gepluk is, maar julle het nie na my teruggekeer nie, is die uitspraak van die Here. Daarom gaan ek die volgende in jou doen, Israel, en omdat ek dit aan jou gedoen het, wees gereed om jou God te ontmoet, Israel. Let op die refrein wat ons elke keer sien, dit is hoekom ons kan sê, dit is 'n skaniervers wat die tema van die boek vir ons baie mooi uitbring. Maar jy het nie na my teruggekeer nie, is die uitspraak van die Here. So, wanneer ons kyk na die temas in die boek Amos, dan sien ons, dit is 'n deurlopende tema wat ons in byna al die profete raak lees, en dit is die verbond van die Here. En dit gaan oor oordeel en genade. Die handelinge van God met die volk ten opsigte van sy verbond staan sentraal in hierdie boek. Nou, die eerste saak wat ons dan nou raak lees, en veral wat ook baie sterk hier uitstaan van het Amos 4 uit, is die soewereiniteit van God. Met ander woorde, God is soewerein. God het die reg om te mag doen net wat hy wil. En wat God wil doen is altyd goed. Dit is in lyn met sy natuur. Die soewereiniteit van God gaan verder oor die regering van God. Dat God regeer oor alle aspekte van die samelewing en dat hy ook regeer oor heidenasies. Nou, eerstens, wanneer ons praat dan van God se soewereiniteit, moet hierdie regering van God deurskyn in die lewe van die volk. Dit wat God deur sy regering vir die volk gedoen het, moet dan nou in die volk reflekteer. Nou sien ons hier, waarsku die Here die volk deurlopend om terug te keer na hom toe. Die waarskuwings van die Here moet dan in die volk reflekteer en die volk moet daarop reageer. Nou sien ons, God werk op 'n besondere manier om sy volk dan weer tot orde te roep. Waar God se regering dan ontbreek in die lewe van sy uitverkorenes, sal hy sorg dat dit weer regkom. So met ander woorde, wanneer ons praat hier van die Here wat besig is om sy volk te tug, want dit is 'n tughandeling wat die Here hier met die volk mee besig is.
in verse 6 tot 12. Dan is die doel van die tug, dat die volk moet terugdraai na God toe, maar jy het nie na my teruggekeer nie, en dat die volk weer lewe binnen die verbond wat die Here aan hulle gee, onder die regering van God. En dit bring ons dan by die volgende thema van reg en geregtigheid. Die uitlewing van die geloof het dus ontbreek. Die reg wat die volk moes handhaaf is die reg van die Here, wat eintlik in Deuteronomium 6 vir ons baie mooi opgesom word, jy moet die Here lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met alles wat binne in jou is. En natuurlik jy moet jou naaste lief hê soos jouself ook. In hoofstuk 2 vers 7 en hoofstuk 4 vers 1 sien ons die gruwelike aanklag dat hierdie volk armes uitgebuit het. In hoofstuk 2 vers 7 sien ons dat 'n pa en 'n seun dieselfde meisie gedeel het. Moreel korrup het hierdie volk geword. Tog aan die een kant het hulle die feeste onderhou en het hulle na die tempel toe gegaan en het hulle die eredienste nagekom. Maar die uitlewing van God se soewereiniteit, God se reg het nie gebeur nie. En God se reg is altyd die liefde wat bedien word binne die verbond. En dit het teenoor die naaste ontbreek. Dit sluit aan met die thema van Jakobus soos wat ons Dinsdag ook gehoor het, dat geloof sonder werke is dooie geloof. En ons sien dit baie mooi hierso. Die volk glo in God, maar die regering van God word nie deur hulle uitgeleef nie. Dag van die Here is die volgende thema en ons het daarvan gehoor in Joël, ons het daarvan gehoor in die vorige profete en ons gaan daarvan op baie hoor deur die loop van hierdie klein profete. Dit is 'n deurlopende thema die dag van die Here. Maar die volk het egter in hierdie geval 'n valse gerustheid gehad oor die dag van die Here. Hulle het gedink dit is 'n dag waar tydens die Here die nasies van Israel onder hulle gaan onderwerp en Israel gaan weer opstaan as hierdie sterk en verenigde nasie en hulle gaan oor die hele wêreld regeer. En dit is eintlik die valse gerustheid wat gebly het tot en met die koms van Christus, want dit was wat die Jode in die tyd van Christus ook gedink het, hierdie Messias gaan moet doen. Die Messias gaan die Romeine onderwerp, hy gaan op die troon van Israel vir ewig gaan sit, en Israel gaan hierdie magtige nasie wees, wat vir ewig gaan regeer op aarde. En hier kom kondig die Here aan, dat sy dag, geen dag van gerustheid gaan wees vir Israel nie. In hoofstuk 5 vers 17, lees ons dan raak nie die dag van die Here die volgende. Hier lees ons, in al die wingerde klink die roudag op, want ek trek deur jou midde. Dit het die Here gesê, wie die wat uitsien na die dag van die Here. Wat hou dit vir julle in? Die dag van die Here is duisternis, nie lig nie. Dit is baie interessant as ons dit nou deurtrek na dit wat die Here gesê het in hoofstuk 4 vers 6 tot 12. Ek het julle geroep om na my terug te keer, maar julle het nie geluister nie. Ons kan eintlik hierdie sien soos 'n pa wat aanhoudend sy kind waarsku. Hou op hiermee of dit is die gevolge. Die oomblik wanneer die kind nie luister na die pa nie, wat gebeur dan? Ek het nou genoeg gepraat, ek het nou genoeg gewaarsku, gaan kamer toe. Dieselfde wat die Here eintlik hier met die volk Israel doen. Ek het nou genoeg gepraat, ek het nou genoeg gewaarsku, ek het julle nou genoeg opgeroep tot ongehoorsaamheid, tot gehoorsaamheid. Nou as my dag aanbreek, gaan julle die gevolge van julle dade dra. Dit is wat die Here in Amos mee besig is, dat 'n gelowige die gevolge van hulle dade dra. Hierdie pes en siekte kan ons nie aan die Here toeskryf as gevolg van wreedheid nie. Ons word hier opgeroep om ons gevolge te die dade, die gevolge van ons dade te dra en daardeur moet ons tot finale besef kom van ons ongeregtigheid. En hierdie gedeelte sluit nie af, die boek sluit nie onvertroostend af nie. Die laaste tema wat in die boek na vore kom, is die Here wat sy verbond handhaaf. Ons lees dit in hoofstuk 3 vers 12, maar ook hoofstuk 9 vers 11, waar die Here sê, ek sal die vervalle hut van Dawid weer oprig
Die Here se verbond kan nie deur 'n mens gebreek word nie. En hier kom die vertroosting in. Die Here gaan nie die volk Israel totaal en al verwerp nie. Die volk dra hulle die gevolge van hulle dade en dit is verwoestend. Dit breek die sondaar af. Maar ons sien hoe die Here ook die mens weer opbou deur sy verbond. En ons gaan DV verder Dinsdag daarop fokus. Kom ons bid saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, ons dankie dat ons vandag hier bymekaar kan wees. Ons dankie Here dat ons U as die ewige God mag aanbid. U wat U verbond aan ons gee en ewiglik U verbond handhaaf met ons. Ons bid Here dat U ons sal lei en bewaar in hierdie tye. Gee vir ons rus en vrede en gee dat ons altyd U naam sal aanroep. In Christus se naam bid ons dit. Amen. Baie dankie broer en suster, ons sien mekaar dan DV Sondag vir die erediens. Totsiens.